Pieter van der Merwe. Ek is baie dankbaar vir elkeen van julle wat inskakel, of het nuwe kykers is, of ou kykers. Ons prys die Here dat ons hierdie wonderlike dinge met mekaar kan deel, en as ek praat van die dinge, dan is het oor die eindtye, oor die wederkomst van Here Jesus Christus. Ons is sy kinders, ons verwag dat hy kom, en ons gesels vandag oor een ander, of nog een facet daarvan. Die woord bly ons basis, ons ek wil dit regtig uit my hart uit vir u sê, ons probeer niks sê wat ons nie uit die woord uit kan staaf nie. En dit is so belangrik omdat daar soveel baie stemme vandag is. Dit is geweldig baie stemme. Iemand sê eendag vir my, weet jy, daar is soveel stemme. Juist oor ons, terwyl ons toen praat oor die Here se koms en wat mense daarvan dink en sê. Hierdie logo is ons naampie, dit is die logo wat ons gebruik op YouTube, as jy dit wil soek daar, die weg, mag die Here regtig ook jy sien in hierdie gesprekkie vandag, kom ons bid net saam voor ons begin. Here, ek dank jy dat ons hier sit vandag, as mense wat die lig het, wat ons het, Here, ons, jy gee vir ons die lig, wat ons in elk geval in onszelf nie het nie, maar jy gee vir ons genoeg lig, sodat ons genoeg weet, oor die tye waarin ons lewe, en die tye waarin ons kom, wat nog kom, ons prys jy daarvoor, ag Here, ek vra sommer net, dat ons gesprek jy vandag, seën bring, in elkeen se lewe, wat jy luister, dankie Here, amen. Vriende, ek wil vandag praat oor een baie interessante versie wat ek dink baie maniere geïnterpreteer word, en dit is Lukas 21 vers 24, waar die Here Jesus vir sy volk, of dan ook vir sy disciples, inlig oor die laaste daar, hy sê klomp goed daar oor, maar dan gebruik hy ook hierdie versie of hierdie sinnetjie. Sommige sal dier die swaard val en ander as krygsgevangenis na al die nasies toe weggevoer word. Jerusalem sal dier die heide nasies vertrap word totdat ook hulle tyd verby is. Vriende, ek wil vandag so bietjie konsentreer op hierdie tyd. Nou die tyd wat hiervan gepraat word is die tyd van die heide nasies. Baie pertinent, weet jy, in Afrikaans is daar 'n paar vertalings daarvoor, maar het allemaal dieselfde strekking. Hierdie een wat ek nou hier gelees het, dis die 83 vertaling, totdat hulle tyd verby is. Dan die ander vertaling sê byvoorbeeld die tyd van die nasies verby is, wat eintlik die meer letterlike een is. Ek het na hele klompie Engelse vertalings gaan kyk, the times of the Gentiles, the period of the Gentiles, the times of the nations, the appointed times of the Gentiles. So hulle stem allemaal saam, dit gaan oor tye vir die nasies, vir die nie-Jode, die Gentiles, in Engels, en dat daar een einde aan daardie tyd kom, wat dit nou ook al beteken, en ek hoop aan die einde van hierdie gesprekkie, ek het nou nie eintlik indelings gemaakt, of jy weet dat ons spesifieke hoofies na kykie, maar dat aan die einde van hierdie gesprek sal ons mekaar kan sê, ja, ons verstaan, wat beteken dit, wanneer kom die einde van die nasies. Vriende, nou wanneer begin die nasies? Die nasies begin al in Genesis 12, waar God vir Abraham roep. Ek lees dit gauw vir u, dit is eintlik 'n aangrypende versie. Trek weg uit jou land, dis vers 1. Trek weg uit jou land, weg van jou familie en jou ouerhuis, en gaan na die land toe wat ek jou sal aanwys. Ek sal jou die voorvader maak van 'n groot nasie. Ek sal jou seën sodat jy geëerd sal wees en verander tot 'n seën sal wees. Ek sal die seën wat jou seën en die wat jou vervloek sal ek vervloek. In jou sal al die mense op die aarde geseën word. Ons kan dus ook hier sê al die nasies van die aarde. Nou hierdie hele term van die nasies van die aarde is breed in die hele woord van die Here. Jy weet die term nasies teenoor Israel is vanaf Genesis tot in Openbaring is daar sprake van die nasies of spesifiek Israel of my volk. Vriende, en dit is die hartseer story dat so baie kerk, en ek sê dit soveel keer en ek sê dit vandag weer, nie dit so verstaan nie en insien met 'n bril dat die kerk die nuwe Israel is wat absoluut onwaar is. Dit staan nêrens in die woord nie, dis afleidings wat gemaak word wat nie waar is nie. Nou as
Israël nie meer, jy weet, die uitverkore volk is, maar die kerk, dan beteken het dat beloftes wat vir Israël gemaakt word, nou nie inpas by die kerk almal nie. En dit bring een klomp verwarring en een klomp skewe uitleg van die skrif. Vrienden, oor al hierdie goed het ek al gepraat, en ek denk nie, ek gaan vandag enige iets niet sê nie, maar ons kyk vandag met die thema oor die tyd van die nasies, the times of the Gentiles. Soos ek gesê, daar is een specifieke aanduiding hierin dat daar een einde kom aan die tyd van die nasies. Misschien net so begin. In Exodus en in Deuteronomium word twee liedere van Moses opgeteken wat vir ons een baie mooie idee geef van die nasies versus Israël. Nou, Abraham self was uit die nasies uitgeroep en God het vir hom die vader gemaakt van sy volk wat hy geroep het om hom gehoorsaam te wees en een seën vir die nasies te wees. Hierdie twee liedere wat Moses vir ons opteken, die ene is in Exodus 15 en die ene is in, dit was nou na hulle deur die Rooie See is en deur die wonderlijke goed aanskou het en dan die andere ene het Moses geleed, dis 'n lang lied in Deuteronomium 32. Nou, ek wil net sê oor Deuteronomium 32 is seker een van die meest profetiese liedere, as ek het so mag sê, daar is eintlik die hele geskiedenis van die Joodse in, eintlik, as jy dit met die regte bril kyk, opgesluit in die profetie daar. Dis 'n absoluut profetiese lied, wat die Heilige Gees vir hierdie man gegee het. Nou ek lees vir jy Exodus 15 vers 13 tot by die eerste strofe van vers 14. Deur jy trou het jy die volk gelei wat deur jy verlos is. Hulle is nou deur die Rooie See. Hulle deur jy krag gebring na jy gewyde land toe. Die volke het dit gehoor en hulle het gesidder. Met ander woorde, God se optrede teenoor sy eie volk moet vir die ander volke wys wie hy regtig is. Want die ander volke aanbid almal afgode, soos Abrahamse familie in Ur van die Galdeërs gedoen het. God het hom al gaan uithaal en het hom 'n nuwe toekoms geskep met sy nasate. Dit was God se idee. Vriende, dan lees ek in Deuteronomium 32 vers 21 die volgende. Nou ek gaan so vier versies uit Deuteronomium 32 lees. Hierdie eerste versie gaan ek net so paar goed sê wat ek vergelyk met Jesaja 65 vers 1 en 2, want dis twee versies wat baie ooreenstem. So kom ons begin met vers 21 van Deuteronomium 32. Hulle het iets wat nie 'n God is nie bo my verkies. My getart met wat niks is nie. Ek sal wat nie 'n volk is nie, bo hulle verkies, met 'n nasie sonder verstand sal ek hulle tart. Vriende, God is hier woedend, met permissie gesê. Hy is woedend vir sy eie mense, omdat hulle ongehoorsaam is. Let mooi op, dis 'n lied wat Moses sing net voor sy dood. Hulle is nog baie gehoorsaam aan hom. Hulle is net voor hulle in die land ingaan, die een wonderwerk op die ander gebeur nog hierna, soos die Jordaan wat oopgaan, die mure van Jericho wat val en al die goed. So hulle is naby God. En terwyl hulle in hierdie, jy weet, toestand of dan nou verhouding met God is, profeteer God deur sy dienskneg Moses dat dit is wat gaan gebeur. Hulle tart my met wat niks is nie. Hulle glo goed wat niks is nie. Afgode wat niks met my te doen het nie. Ja, en dan hierdie wonderlike woord waarmee die versie afsluit wat ek al gelees het, ek sal wat nie 'n volk is nie, bo hulle verkies met 'n nasie sonder verstand sal ek hulle tart. En dit is presies wat honderde jare later in Jesaja 65 vers 1 en 2 herhaal word deur die profeet Jesaja. Ek het my wil openbaar aan 'n volk wat nie na my gevra het nie. Ek het my laat vind deur mense wat my nie in die gebed gesoek het nie, vir 'n nasie wat my nie aangeroep het nie. Ek het gesê, hier is ek, ek het gedurig my hande uitgesteek na opstandige volk wat 'n pad geloop het wat nie goed is nie, wat hulle eie kop gevolg het. Met ander woorde, die volk wat hy geroep het, het hulle eie kop gevolg. Nou draai hy om na mense wat nie na hom gesoek het nie, of nie na hom in die gebed na hom gekom het nie. Wie is dit, vriende? Dis een ek.
Ons is die nasies, ons is deel van die nasies, want ons is nie deel van Israël nie, ons is nie Jode vandag nie. Mag die Here net gee dat hierdie ding regtig vir ons net weer ons oë oopmaak vir die wonderlike, wonderlike genade, want ons leef inderdaad in genade tyd, dat God omdraai na ons toe wat uit die nasies uitkom. Al het ons nie gesoek na hom nie, sê hierdie woord. En hy verwys hier spesifiek, glo ek, na die tyd wat, jy weet, sy disippels aan Paulus by name veral, uitgegaan het om die evangelie van Jesus Christus aan die nasies, die ander as Jode, te gaan verkondig. Vriende, ons is nog steeds in Deuteronomium 32, ek lees vers 26, ek lees vers 36 en ek lees vers 46. Nou, die eerste versie is die profesie oor die verstrooiing van die Jode wat kom. Die tweede vers 36 gaan het oor Godse ontferming en dan vers 46 gaan het oor boetedoening, dat God sê hy gaan vrede bring tussen hom en sy eie mense uiteindelik. Deuteronomium 32 vers 26. Ek sou wou sê, ek sal hulle verstrooi. Ek sal maak dat geen mens meer aan hulle dink nie. Ek sê weer, dis 'n profetiese woord wat Moses hier spreek. En dit was inderdaad so. Hy het hulle verstrooi. Vers 36, hier kom God se ontferming in. Die Here behartig die saak van sy volk. Die Here ontferm hom oor sy dienaars, want hy sien hulle krag het ingegee. Dit is klaar met hulle almal. Weer die hart van God vir hierdie mense. Al is hulle, jy weet, ongehoorsaam, bring hy met sy ontferming. Daar's 'n vertalings wat hier skryf, hy het van gedagte verander. Dat iets gebeur in die gedagtegang van God oor sy mense. Ag vriende, dit beteken ons nou nie dat God nie altyd geweet het wat gaan gebeur nie. Deuteronomium 32 vers 46, die boetedoening. Al julle nasies, julle moet die volk van die Here roem, want hy wreek die bloed van sy dienaars, hy straf sy teenstanders, hy bring vrede tussen hom en sy land, tussen hom en sy volk. En hierdie vrede word vertaal in ander vertalings met hy doen boete. Die Engelse sê so mooi, he will provide atonement. Vriende, ons het 'n ongelooflike genadige volk, God, en hy verander nie. Die God van die Ou Testament, ons het al oor gepraat, is ook die God van die Nuwe Testament. Sy hele karakter verander nie. Hy bly God. En dit geld ook vir sy liefde en vir sy ontferming, nie net teenoor sy eie mense, die Jode nie, maar ook teenoor ons uit die nasies. Vriende, die hele ding van nou, maar goed, wanneer begin? Ek dink ons begin is so stadig aan in die rigting gaan van wanneer eindig die tye van die nasies. So die God gebruik die nasies tot hier waar ons nou is, né? Gebruik hy die nasies of sy volk eintlik om die nasies jaloers te maak. Hulle slaag nie daarin nie. Jesus kom na die aarde, hy sterf vir die Jode en die nasies se sonde en hy bring 'n ander bedeling wat ons vandag noem die bedeling van die kerk, waarin die nasies bereik word met die evangelie van God, want God het sy oë nou gedraai na die nasies toe. Dit is die periode waarin ons nou is. Nou goed, ons kan Lukas 21 vers 24 nooit apart lees van Romeine 11 nie, spesifiek die eintlik 9, 10 en 11 nie. Maar ek wil vandag net twee versies uit Romeine lees en dit is Romeine 11 vers 25 en 26. Ons staan hier voor 'n geheimenis, broers, en ek wil hê julle moet weet wat dit is, sodat julle nie te selfversekerd sal wees nie. Die verharding het oor 'n deel van Israel gekom en duur totdat die volle getal uit die heidenasies in die koninkryk ingegaan het. En op hierdie manier sal die hele Israel gered word. So staan daar geskrywe, uit Sion sal die redder kom. Hy sal die goddeloosheid van sy volk Jakob verwyder. Vriende, met wie praat Paulus hier? Hy praat met Romeine. Hy praat met mense uit die nasies. En hy noem het 'n geheimenis. Hy sê, julle moet nie te selfverseker wees nie. Die verharding wat op die oomblik op Israel is, sodat julle die evangelie kan hoor, is net duur. Hier is weer die tydsduur aan, hè,
totdat die volle getal uit die heidenasies in die koninkryk ingegaan het. Vrienden, ons lewe weer eens in 'n herhaal dit in genade tyd. God het in sy genade tyd na heidene, na u en my gedraai en homself aan hom geopenbaar soos Jesaja sê, hier is ek. Hier is ek. Weet jy, soos ek nou hier praat, raak ek bewoog as ek het sê, hierdie God het dit vir ons gedoen en daarom kan u en ek vandag hier sit en oor hom praat, omdat hy ons Vader is, soos hy ook die Vader van sy mense wil wees. Ons, maar let net wel op hier, totdat die volle getal uit die heidenasies in die koninkryk ingekom het. En hy vergelyk het met Lukas 1 vers 24, waarmee ons begin het, hy sal die, Jerusalem sal deur die heidenasies vertrap word, totdat hulle tyd ook verby is. Met ander woorde, wanneer is hulle tyd verby? Wanneer die volle getal ingekom het. God in sy ongelooflike genade, hy bring sy gees na die heidene toe, na u en my toe, en hy het 'n getal wat moet inkom. Ons het al oor gepraat, 'n spesifieke getal. Hierdie getal kan môre vol wees. Dit kan oor 3 maande vol wees. Dit kan oor 3 jaar vol wees. Ons weet nie, ons praat nie datums nie, maar ons ken die tye en die woord leer vir ons dat ons die tye kan ken, sodat ons nie in die donker loop nie. Vriende, en dan wil ek net dit ook miskien net sê, in Romeine, as ons nou 'n bietjie verder aangaan na Romeine 11 van vers 30 af, en ek lees dit gou vir u. Vroeger, hy praat nou hier met heidenasies, nee, hy praat met die Romeine, wat onder andere Jesus Christus, jy weet, gekruisig het, klomp goed op hulle, jy weet, hulle het nou nie 'n voorbeeldige lewe gehad in hulle regering hier op aarde nie. Vroeger was julle heidene ongehoorsaam aan God, maar nou dat die Jode ongehoorsaam geword het, het God hom oor julle ontferm. Net so gaan het ook met die Jode, omdat God hom oor julle ontferm het, en het hulle nou weer ongehoorsaam geword. Maar dit gebeur sodat hulle self ook ontferming kan vind. God het almal aan die ongehoorsaamheid oorgegee, sodat hy hom ook oor almal kan ontferm. Aan God die eer, en abars hierdie man uit in 'n lofuiting, aan God die eer, oor die diepte van die rykdom en die wysheid en die kennis van God, hoe ondeurgrondelik is sy oordele en onnaspeurlik sy weë. Vriende, niks wat ek vandag gesê het is nuwe goed nie, maar ek wil 'n bietjie klem lê dat daar einde kom aan die tye van die nasies. En as 'n mens hierdie ding mooi gaan kyk, dan het hy om na ons as die nasies gedraai om sy volk jaloers te maak, sodat hulle op die ou einde weer terugdraai aan hom. En wanneer gebeur dit? Wel, as ek die woord ook reg verstaan, wanneer hy die tye van die nasies in volledigheid klaar is. Nou, ek glo dit verwys na daardie dag. Wanneer is daardie dag? Wanneer die tye van die nasies verby is. Vriende, ek gaan so 'n paar versies lees in Sagaria 14, wat ek dink vir ons die antwoord gee. In Sagaria 14 word hier beskrywe die dag wanneer die Here Jesus terugkom. U kan het gerus gaan vergelyk met Micha 4. Vers 2, op daardie dag sal ek die nasies by mekaar maak om teen Jerusalem oorlog te maak. Die stad sal ingeneem word, die huise geplunder en die vroue sal verkrag word. Die helfte van die stad se inwoners sal in ballingskap gaan en die ander helfte sal oorleef tussen die ruïnes van die stad. Dan sal die Here oorlog voer teen daardie nasies, net soos hy in die verlede gedoen het. Op daardie dag sal sy voete op die olyfberg staan aan die ooste kant van Jerusalem. Die olyfberg sal middeldeur skeur en so sal 'n vallei wat van oos na wes loop gevorm word, want die een helfte van die berg sal noord skuif en die ander helfte van die berg sal suid skuif. Hulle sal hierdie vallei of deur hierdie vallei vlug, want dit sal tot by Asal strek. Ja, hulle sal vlug, soos julle vir die aardbewing gevlug het in die tyd van koning Ussia van Juda. Dan sal die Here my God kom en al die heiliges saam met hom. Vriende, dis die dag wanneer die Here Jesus op die Olyfberg verskyn. Dis die dag wanneer hy
kom om sy koninkryk waar vanuit Jerusalem te bring, waar hy weer sy verhouding herstel met sy mense, waar hulle weer hulle harte oorgee aan hom, uitroep, geseend is hy wat kom in die naam van die Here, vanuit Jerusalem oor die aarde, oor die nasies regeer. En dan lees ons hoe die nasies offers na hom sal bring en hom sal aanbid en na Jerusalem toe kom om te aanbid. Met ander woorde, nou het God bereik wat hy altyd begeer het vir sy nasie, vir die Jode. Mag die Here hierdie woord seën aan ons. Ons het 'n ongelooflike ewige God. En weet jy, 'n mens leef in die terme van geskiedenis, net in 'n klein oomblik in die geskiedenis. Maar hierdie woord maak het vir ons oop, dat ons die volle prentjie kan sien. Dat ons dwarsdeur vanaf die skepping, totdat hy weer kom, totdat ons die nuwe hemel en die nuwe aarde kom. En dit maak dit so sinvol. En dit maak het ook in 'n sin so hartseer, dat baie mense dit nie verstaan nie. En reguit sê ek, en nou praat ek van kerkmense, dat ons nie kan weet wat gaan gebeur nie. Dis vir my persoonlik al gesê, en dat ons nie die tye verstaan nie, dat ons nie versteen wat, jy weet, wat is op die oomblik aan die gang nie. O, die Here is ongelooflik, hy maak sy kinders se oë oop. En ek besef maar net weer al hoe meer hoe hartseer het is wanneer dat die Here Jesus gesê het, nê, klein is die poort en min is die wat daar ingaan. En ek glo die ouens wat eerste ingaan is die wat dit verstaan. Jy moet net die woord lees wat hier staan. Vriende, ek het nou afgesluit met hierdie laaste sinnetjie, dan sal die Here my God kom en al die heiliges saam met hom. Wie is hierdie heiliges? Dit is u en ek. Dit is allemaal uit al die nasies uit en Jode wat hom aangeneem het, wat saam met hom kom by sy wederkoms. Met ander woorde, dis na die wegraping. Ons het reeds die bruiloftmaaltyd saam met hom geniet in die hemel, terwyl het hieronder bitter gegaan het. En dan kom hy terug. Die Jode draai hulle gesig terug na hom toe. En alhoewel, ek moet nou net bysê, hy het gesê, hy gaan nie kom voor hulle om nie aanroep nie, voor hulle nie sê, geseend is hy wat kom in die naam van die Here. So ek glo op daardie stadium met 'n groot deel van die oorblyfsel van die Jode reeds om aanbid en om aanvaar as Messias. Mag die Here u seën in u omgang met die woord. Weet jy, as ons in die woord bly, dan bly ons in die waarheid. En ek bid dit vir elkeen van hulle. Here, ek vra dit nou ook sommer. Mag die waarheid van hierdie woord ons harte vul, ons gedagtes vul, ons dae vul. Here, want ons leef in geleende dae, genade tyd. Here, dat ons nie tyd mors hiermee nie, maar dit doen wat U op ons harte plaas, of in ons gedagtes plaas. Dankie Here dat ons volgelinge is, dat ons nie voor hoef te loop nie. U loop voor, U Gees lei ons in die waarheid. Ek prys U naam, seën hierdie woord. Amen. Vriende, as hierdie woordjie vir iets beteken, stuur dit asseblief aan. Baie seën en vrede vir julle.